So ons het vir Alwyn 'n geestelike seën in hierdie huis en ek kan vanoggend as 'n geestelike leier van hierdie huis met baie vrede en baie excitement vir hom die mikrofoon oorgee. Ek wil jou nooi om vanoggend na Alwyn te luister en dit wat God in hom uitgestort het te ontvang. Ek sê nie hy's 'n donkie nie, maar God kan deur 'n donkie praat. So hy kan baie meer deur Alwyn kom praat wat sy seën is. So kan ek jou nooi om Alwyn hier langs met kom staan. Family, kan ons 'n regterhand sommer so uitsteek na hom toe. Hierdie is die eerste keer wat hy dan nou voor die groot kerk preek. So julle mag hom nie intimideer vandag nie. OK, Alwyn gaan vir my sê as hy sien iemand met 'n nors gesiggie sit en dan na die tyd sal ons gaan koffie drink. Net om dit happy te maak. OK, kom ons bid vir hom. Here, dankie dat ons vir Alwyn kan seën vandag. En Heilige Gees, ek bid dat u teenwoordigheid so tasbaar sal wees vir hom. Heilige Gees, ek bid dat elke prentjie van kerk speel nou net ge-erase sal wees. Bid dat dit nie 'n default vir hom sal wees nie. Here, en ek bid dat hy vandag sal spreek wat u spreek. Here, ons is excited om te luister na dit wat u vir hom gegee het. Ek bid dat U ons harte sal oopmaak. Ek bid vir ons as family dat ons harte oop sal wees vandag om te ontvang in die naam van Jesus. Amen. Amen. Dankie pastor. Môre julle. Hoe gaan dit? Dit gaan nog ons lank vat om almal te hoor hoe dit gaan, hè. dis so gewoond om te vra hoe gaan dit en as dit soos nie goed. Lekker julle. So, dis regtig vir my 'n voorreg om vanoggend hier te staan. Ek vat dit glad nie ligtelik op nie. Maar voordat ek begin, ek sal dan na die skrifie toe gaan. Wil ek net vir julle sê, my naam is Alwyn, vir die van julle wat nie weet nie. Ek is nou 3 jaar hier by die kerk, besig om teologie te studeer. En ek wil net so 'n bietjie van my journey vertel, voordat ons in die woord inspring en in dit wat ek vandag gaan bring. So ek praat vandag oor God se liefde. Maar voordat ons nou daar kom, kom ek gesels bietjie met ons oor hoe ek is tot wat ek hier is, tot waar ek vandag is. So ek het in 'n Christelike huis groot geword, vanaf ek gebore is, en my ouers altyd die Here gedien, en laerskool het gekom, en hoërskool het gekom, en hier by hoërskool is wat dinge bietjie kante gegaan het. Okay, so addictions het begin, drank het begin, vaping het begin, en al hierdie goede, en ek gaan so al hoe laer, eintlik het ek gedink ek gaan al hoe hoër, maar ek het eintlik al hoe laer gegaan, en julle ek slaan rock bottom, my matriekvakansie. Dit was my laagste punt van my lewe. So ek gaan julle nou vertel wat daar gebeur het. So ek was 'n relatief aggressiewe ou gewees. Okay. Vooral op hoërskool, ek het rugby gespeel, goeie rugby gespeel. En daar's hy. ek het gisteraan amper vir die bokke uitgedraf, nee, ek joke. Dis hoekom ek groen aan het. So ja, ek was 'n regtig aggressiewe ou gewees. So ek het baie in bekleierye betrokke geraak. En ja, een aand, dis my matriekvakansie, soos in Mozambique, en julle, het gaan te ver. Ek onthou, ek het 'n ou geslaan, hy het my ook geslaan. Toe slaan ek hom, maar toe sit soos, hy was uitgewees, sy gesig het gebloei, soos jy kon nie sien wat aangaan nie. Ek het soos uitgefreek, en soos, ek het net na die volgende bar toe gegaan om verder te drink. En ek onthou, die polisie was gebel. Ek en een van my vriende staan toe by die hospitaal. Ek vertel dit super vinnig. Staan toe by die hospitaal en ek besef, vanaand gaan ek tronk toe. Hier is die einde van al my drome. Hier is die einde van my tikspeers om ingenieur te word een dag. Rugby te gaan speel. Nee, dis nou so. En julle, ek onthou, ons braai by onsself uit die tronk uit. Ek en my vriend. Letterlik. Dit is nog, as julle gewonder het, is hy reg om te braai nie hoor. Ek braai myself uit die tronk uit en ek loop daai aand terug na die bar toe, want dis waar die kar gestaan het. Met een plakkie aan en 'n geskeurde broek. En ek kan nie onthou of my hemp geskeur was of nie, maar ek loop so en dit is baie koud. Dit is 2 die oggend. En ek kyk op na die sterre en soos hierdie ligte is baie braai. Nou die sterre was nie so braai soos hierdie ligte nie, maar dit voel soos of die sterre soos hier voor my aan. Jy en ek kyk na daai sterre. En ek het 'n agtergrond van Jesus. Maar in daai oomblik besef ek, joh, so kan ek aangaan, ja.
hierdie lewe gaan my net in die tronk bring. Hierdie lewe gaan my verwoes as ek so aangaan. En so gebeur het, die volgende dag kom ons terug Middelburg toe. Ons kon nie langer daar bly in Mosambiek nie. Baie probleme, baie issues. Julle kan net aflei wat se probleme ons gehad het. En ek bel vir Pastor Jan. Ek sê vir hom, Pastor, ek hou nie regtig van hierdie kerksituasie nie. So kom ons gaan speel golf of iets, maar ek moet met jou praat. Soos, ek wil nie by die kerk sit nie, maar ek hou van golf speel. Okay, side note, ek hou van golf speel as jy my wil nooi. ek onthou, ons gaan speel golf en hy vertel vir my die gospel van vooraf. Soos, hy begin nie by die begin nie, so nie by toe die Here die aarde geskep het nie, maar hy begin by hoekom Jesus gekom het en ek onthou ek soos, ja, ek het al 100 keer hierdie gehoor, maar soos, ek het nooit gedink dit is soos heavy nie. Ek het nog nooit die diepte daarvan gehoor en so het gebeur, ek het saam die kerk 3 jaar terug, 2022, toe gaan ons op een uitreik, een fellowship dingetjie, waar net die kerkspan gaan. En daai aand het ek my eerste encounter gehad met die Here. Ek het hom gesien, want ek het so, kom ek geef julle diepte. Ek het so probleem gehad, nee, toe ek net met Pastor Jan begin praat het, dat soos, is God rarig reel? Soos ek het hierdie issue gehad, want jy kan hom nie sien nie, jy kan hom nie hoor nie, almal sê vir jou, hy is daar, maar soos, ek het hierdie probleem. En ek het 'n belofte aan die Here gemaak, na die matriekvakansie, toe sê ek vir hom, Here, as jy jouself van my bewys, nee, sonder dat ek 'n droom het, sonder dat ek 'n visioen het, dit is nie al daai goedjie, ek wil u sien, my oë, dan sal ek my lewe vir u gee. So kom het, dis op baie uitreik gaan, en wel, fellowship, wegbreek, hankie sien my. En ek sien die Here vir die eerste keer, en na oomblik gee ek my hart vir hom, die volgende dag word ek gedoop, die reik al na, saam met Leandri, sy is dieselfde dag as ek gedoop. Die wat wonder, Leandri is my girlfriend, een dag my vrou. So ons is altyd dieselfde dag gedoop, 20 Januari 2022. En ek het 'n intern geword by die kerk, en nou is ek amper klaar met my tweede jaar van teologie studeer. Ok, so vinnig, yes! Daar was 'n vinnige overview van my story. Ja, vandag wil ek met ons praat oor God se liefde. Ek wil met ons gesels oor die kern van wie hy is. So, ek onthou dat ek net begin het as 'n internie, dit was so vreemd vir my gewees, dat soos, almal het vir my gesê, God is lief vir my, né? Nee? Soos ek onthou as ek hier was, die span, die leiers, die mense, die tannies, almal is soos, God is lief vir jou. As ek omdraai, dan sê iemand soos, God is lief vir jou. En aan die begin is dit soos, ja, yeah, oké, okay, soos, die mense like my. Maar toe, hou dit aan. En almal sê heel tyd vir my, God is lief vir my. Jy en op 'n tyd, kyk ek die story so. Ek het dit nou nie vir hulle gesê nie, maar ek is soos, weet jy rarig wat in my hart aangaan? Daar sonde wat weggesteek is. Kyk, ek is nou 2 maande gered, nie. Ek is nie hier die heilige persoon nie. Ek het gemaak asof ek was. En as kyk ek die mense en hulle sê vir my, God is lief vir my. En ek is soos, dankie, ek het mooi gereageer. Ek sal nie sê ek was disrespectful nie, maar in my hart is het soos, as jy maar net geweet het, wat gebeur as my kamer daar toe gaan. As jy maar net geweet het wat gebeur in my gedagtes, die addictions waarin ek is, hierdie donkerte waarin ek nog lewe, dan maak ek asof ek hierdie great ou is, asof ek actually heilig is en sit in worship sets en dan is my kop glad nie daar nie, maar dit lyk asof alles goed is. En ek is soos, hoe kan die Here my rarig lief hê? Soos dis so in my gedagtes was dit, dis onmoontlik. Hoe kan hierdie heilige God werklik my lief hê as ek nog in al hierdie goed is, nadat ek gered is? Nadat ek hom gesien het. En ek sit met hierdie worsteling. Ek is soos, ja, hoe kan hierdie God my rarig lief hê? Ek sit nog met al hierdie probleme. En ek onthou, dit het so aangegaan, en, joh, jylle, hier is waar my lewe verander het, tot een hand toe. Dit so bly aangaan tot een hand toe. Nou, sonde het ek stelselmatig begin uitskei, maar alles het myself uit. Ek het heel tyd, wil ek het uitstoot, en dit het nooit gewerk nie. Dit het nooit gestiek nie. Tot een hand. Een hand in een worship set, daar so waar Magda sit, Magda steek gegooi hand op, okay, nee. So net langs Magda, het ek op my knieën gesit.
net daarso. In 'n aandiens en ek worship en ek soos beleef die Here, maar dit is nou nie so super erg, dit is so super heavy nie. En ek onthou, ek kry hierdie encounter. Julle, ek soos, ek weet nie om veel te verduidelik nie, maar soos ek's by, maar ek's ook nie by nie. Toe ek weer sien, toe staan ek in hierdie veld, wat net groen gras is, nee, soos die gras is net so lank. En ek staan in hierdie veld, nee, en dit is soos hierdie goue ringe, reg rondom my, so op mekaar, en ek is in die middel van hierdie goue ringe. En ek soos vlieg, ek weet hier is super weird, maar dis wat gebeur het. Ek vlieg soos tussen hierdie goue ringe op, tot op 'n glasplatform. En ek staan op hierdie glasplatform, en ek sien deure, houtdeure, maar dit het goud op en dit het diamant op, beautiful deure. Dis soos 200 meter hoog, soos ek over-exaggerate nie. Twee rugbyvelde bo op mekaar. Dis hoe hoog die deure was, en ek sien die deure gaan oop. En ek beleef iets wat ek nog nooit in my lewe beleef het nie. Ek sien 'n lig wat nie my oë brand nie, maar wat my oë brand. Okay? Ek voel iets wat ek nie anders meer as kan om in te gaan nie. Ek het nie gekies om in te gaan nie, dit is soos ek wou net ingaan. Ek stap daarin. En ek weet nie of julle al Openbaring 4 gelees het nie. Enigiemand het al Openbaring 4 gelees het, so dit praat van die troonkamer. En ek sien presies dit. Ek sien die see van glas, ek sien die donder weer wat uit die troon uitkom, ek sien die 12 ouderlinge om die troon met hulle kroon, ek sien al die goed, al wat anders was, daar was vuurwerke ook geweest, en dit staan in die Bybel nie, so dis wat add-ons was, ek denk die Here wou net soos extra, maar ek sien dit julle, en ek, in 'n oomblik, besef ek, daar is die koning van die konings, en ek respond in worship, ek val neer, op my knieë, ek het nie op my maag gelê en ek het op my knieë gelê, en ek soos sien, ek kan nie precies feel as hoe hy lyk nie, maar ek weet dit was hy gewees, okay, dit was te bright, en ek respond in worship, en het gaan so, en ewe skielik, dit was 'n vreemde konsep, so omtrent die fan, ek dink julle allemaal kan die fan sien, omtrent so ver, is dit asof die Here se troon nader kom aan my. Ek het nie nader aan hom gekom, ek kom sy troon nader aan my, en hy sit op die troon, dit is so'n platform, so'n ronde platform. En ek is soos, half op my senuwees, want dit is soos hierdie heilige oomblik. En ek word soos, half op my senuwees, en ek, my oë word groter, en soos ek kyk vir hom, maar ek kyk ook nie vir hom nie, soos ek sien sy voete, en ek sien hierdie ding, en dis hier word het verander het. Ek sien hoe die Here van sy troon af opstaan, na die rand toe loop van hierdie platform, afspring van hierdie platform af, hy is omtrent so ver van my af, en hy hardloop na my toe, en hy tel my op, en hy hou my vas, en my voet hang so, en hy hou my vas, en ek onthou my kop is op sy skouer, en in 'n oomblik, ervaar ek liefde. Liefde wat ek nog nêrens ervaar het nie, wat nog niemand vir my gegee het nie, nie eens naby nie, en ek ervaar liefde, en in daai oomblik, soos is alles weg, en ek is weer terug hier, en ek besef, ek sit in sonde, ek maak asof ek hierdie heilige persoon is, eindelijk is ek nog in donkerte, maar die koning van die koning staan van sy troon af op vir my, wat het nie naby verdien nie, net daar sien ek sy perfekte liefde raak. Net daar sien ek die volheid van wie hy werklik is. En ek wil vanoggend vir iemand sê, maak nie saak van jou diepste, donkerste sonde nie. Maak nie saak van die geheime wat niemand van weet nie. Of wat mense van weet, dit maak nie saak nie. God se liefde vir my en jou verander nooit nie. Dit bly altyd dieselfde, hoekom? Want hy bly altyd dieselfde. Sy liefde is in die kern van wie hy is. Ek wil vir ons 'n skrifgie lees, 1 Johannes 4 vers 16, as julle saam met my kan blaai soen toe, asseblief, as hy is almal daar. So ek gaan vir ons in die Engels lees, almal reg, kyk maar net so vir my as jy reg is, kyk reg, dit lyk of almal vir my kyk. 1 John 4 vers 16, daar staan geskrywe, and we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love, abides in God, and God in him.
Okay? So julle stem met my saam dat God is liefde. Okay? So die oomblik wanneer ons in hom is, is hy in ons en ons in hom. Okay, verstaan ons dit? Okay, maar daar's ietsie van sy liefde wat ons moet ervaar. Those who have known and believed. Kom ek lees geweef vir ons vers 16, die eerste gedeelte. And we have known and believed the love that God has for us. Sien, ons moet dit weet. Ons moet dit nie net ken nie. Ons moet dit weet en dit glo. So ek het geweet van God se liefde, maar ek het dit nie geken nie. Ek het dit nie beleef nie. En sien, die Here wil hê ons moet sy God, ons moet sy liefde, ons moet God se liefde beleef en ken. Hoekom? Want dis waar alles verander. Sien, God het ons so lief. Ons dink ons almal ken Johannes 3 vers 16. Because God so loved the world that he gave his one and only son. Sien, ons weet hierdie waarheid, maar soos daai waarheid dra aan 'n weight in ons hart die oomblik wanneer ons weet die liefde wat hy vir ons het. Sien, ons kan, ek het dit geweet. Ek het 120 keer al gehoor dat Jesus vir my aan die kruis gesterf het, maar my lewe het nie verander nie. Hoekom het my lewe nie verander nie? Die oomblik wanneer my lewe verander het, toe ek dit weer hoor, was toe ek sy liefde ervaar het. Ons moet sy liefde ervaar. Dis sy liefde wat alles verander. Sien, die oomblik toe ek die openbaring kry van wie Jesus is en sy liefde, het my verhouding en my stap om die Here gegaan van 'n lys reëls af en om te probeer bewys vir mense dat ek 'n Christen is of goed genoeg is of nie soveel probleme het nie na 'n actual verhouding toe. En die oomblik toe ek in die verhouding inkom, dis toe my lewe verander. Die oomblik toe ek actually loop met die Here, dis toe my lewe verander het. Die lys reëls het my net skuldig laat voel. Die lys reëls het ammo gegee dat soos ja, ek is goed genoeg en hoe kan hierdie God lief wees vir my? En soos ek verdien dit nie. En ek is net hierdie jong ouetjie wat dink hy skool en Jesus aangeneem het en nie eintlik weet wat hy met sy lewe wil doen nie. Maar toe ek in 'n verhouding inkom, verander alles. Kom ons kyk na Dawid. Kan julle asseblief saam met my blaai na Psalm 62:2 asseblief? Ons gaan lees van vers 2 tot 4. Psalm, nee, 63, sorry. Psalm 63 vers 2 tot 4. Great, ek dink is op die bord. Ek het gaan wees, daar's hy. So we have looked for you in the sanctuary. So okay, so daar kom ek geen gou konteks. Dawid is in die wildernis en hy skryf nou hierdie psalm. So dis die konteks van hierdie psalm. Dawid skryf hier. So I have looked for you in the sanctuary, dis die kerk. To see your power and your glory. Okay? Soos wat ons vandag hier is. Stem julle saam? Okay, maar hierso kom hierdie gedeelte wat my kom merk het vir my hele lewe. En Dawid skryf hier, because your loving kindness is better than life. My lips shall praise you. Julle, hierdie is wild. Okay, so kry gou die prentjie. Dawid is in die wildernis. Alles stel teen hom. Mense is teen hom. Alles is om hom is teen hom. En hy maak hierdie verklaring en hy sê, Here, maar u liefde is vir my meer werd as om te lewe. Nie omdat ek gered in hemel toe gaan nie. Nie dat omdat u alles betaal het vir my nie, alhoewel hy het. Hy sê net u liefde. Jy en ek sit terug en dink, "Joh, is God net God se liefde goed genoeg vir my? Maak nie saak wat my gebeur nie. Maak nie saak waartoe ek gaan nie, nie dat die Here my gered het nie, alhoewel hy ons red. Dis die rede hoekom ek my lewe minder werd sien as sy liefde nie." Is julle almal by? Maak dit sin? So Dawid maak hierdie radical verklaring. En hy sê God se liefde is vir meer werd as om te lewe. Sjoe. Soos mense. Weet julle wat vir my interessant is? Vers 3. Waar hy verklaring maak, because your loving kindness is better than life. Weet julle wat is sy respons in die wildernis wanneer dinge taaf gaan? Nie harder werk, vir beter werk soek, vir beter posisie soekie. Wanneer dinge taaf gaan, wanneer alles teen hom tel, respond hy in worship. Hy reageer deur op sy knieë te gaan val en niks te doen nie, maar net om vir die Here te kyk. Sien, daar's iets van sy liefde,
God se liefde wat maak dat ons nie anders kan om te worship nie. Nou ek sê nie dis verkeerd om harder te werk nie. Ek's al voor hard werk. En ek sê nie dis verkeerd om planne te gaan maak nie. Ek's al voor dit, maar daar's iets van God se liefde wat maak dat ons eers net stil staan by hom. Eers net sê Here, maar U is meer werd. U is groter as my probleme. Here, U is groter as die sonde wat ek het. Here, U is groter as al hierdie mense wat al hierdie goed teen my het en niks wil uitwerk nie. U is groter as dit. Daar's iets wat ons carry van sy liefde wat ons net so trek na hom toe. Die oomblik toe ek in my encounter die Here se liefde ervaar het, het iets outomaties verander. Sien, die Here is liefde, nê? Die oomblik toe ek sy liefde ervaar, toe daar outomatiese liefde in my geïmpaard. Toe ek outomatiese liefde gekry vir hom. Dit het vir my moeite geverg en dit was vir my moeilik om lief te wees vir die Here, want al hierdie goed maak nie sin nie. Maar toe ek sy liefde ervaar, toe is outomatiese liefde. Dit het outomaties gebeur. Sien, die oomblik wanneer ons in kontak kom met die Here, kan ons lewe nie dieselfde bly nie. Die oomblik wanneer ons hom beleef, is dit onmoontlik om dieselfde te bly. Alles verander die oomblik wanneer hy ons aanraak. So het my journey met Jesus begin. Die oomblik toe ek liefde gekry het vir hom. As gevolg van my liefde vir hom het ek liefde gekry vir mense. Van beklei en net almal wil slaan. My kop slaan as hy nie met my saamstem nie. Na soos Jesus dude, jy's eintlik te bad nie. Ek dink net bietjie te veel van myself. My lewe omgedraai. En ek het nie gewerk vir dit nie. Dit het net gebeur. Hoef jy sê dis maklik met die Here. Dit gaan jou iets kos, maar is maklik. Ons moet net die prys betaal, maar kom nog daar. Want ek gaan net my plek kry. Ja. Alles gaan oor liefde. Julle sal hoor ek gaan die woord liefde seker 311 keer sê vanoggend. Alles gaan oor liefde. Ons sien dit selfs in die eerste en grootste gebod. Amper sê 'n commandment. In Afrikaans is dit gebod. Kom ons lees dit. Ek wil dit vir ons lees. Matthew 22 vers 37. Julle hoef nie te gaan nie. Ek sal net vir ons lees. Julle kan dit net neerskryf. Almal by. Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your mind." Sien, Jesus het 'n begeerte dat ons hom moet lief hê. Want hy weet, die oomblik wanneer ons hom kan lief hê en werklik hom lief het, is as ons al liefde ervaar het. En dis wanneer ons lewe verander. Alles gaan oor liefde. Dis die wese van wie God is. Dis sy binneste karakter. Hy kan nie anders as om lief te wees nie. Hy is liefde. Hy reageer deur liefde. Ek wil volgens vir jou sê dat geen droom wat die Here oor ons droom nie, is sleg nie. Geen droom is sleg nie. Dit lyk dalk asof dinge glad nie kan uitwerk nie. En as soos Here, kyk ek weet U is die God van die onmoontlike, maar sjoe. Soos hierdie is next level stap waarna ek is. En ek sê nie volgende ek weet waar almal is nie, maar geen droom wat hy oor jou droom is sleg nie. Alles is goed. Daar is 'n alarm. Lekker. Oh, julle, soos Dawid se respons worship was, sien al gebeur iets. Gebeur iets in ons hart, as ons God se liefde ervaar. En sien wat gebeur, daar kom 'n vuur in ons. 'n Vuur, het almal al die stelling gehoor, ek brand vir die Here, of ek sien nie brand vir die Here, of daar's 'n vuur in my hart. Nou dit is juist wat gebeur. Kyk, daar's nie 'n fisiese vuur nie, anders staan jy nie vandag hier met ons nie, sit hier nie. Of ek staan ook hier nie, maar daar is 'n vuur in ons hart. En ons het soos, jy kan nie anders maar om mense te vertel van Jesus nie. Ons pastore gebruik altyd hierdie verklaring van, okay, dames, ek gaan dit nou op julle mik, want julle sal die meeste kan relate met wat ek nou sê. As jy hierdie ouetjie gesien het vir die eerste keer, nee, en soos hy het met jou gepraat, en soos jy het actually 'n drukkie vir mekaar gegee, en soos hierdie overwhelming feeling wat jy in jou het, okay, het julle almal daai. Okay. Dis presies hoe dit is met Jesus, maar net elke dag. Dis soos jy moet vir jou vriendin gaan sê, hoor hierso die ouetjie, soos ons moet hom uitcheck want kom ons maak net seker hy's okay en al. Daai feeling van verliefdheid, dis dieselfde feeling wat ons het met die Here, maar dis net vir altyd. Sien, ons kan nie anders gaan as om nie vir mense te vertel van Jesus nie. Jy kan nie God se liefde ervaar en stil bly nie. Dit is onmoontlik vir jou. Sy liefde is te groot.
as ons die oomblik wanneer ons werklik sy liefde ervaar, is dit onmoontlik om stil te bly. Dit was onmoontlik vir my om stil te bly. Dit is onmoontlik vir ons om stil te bly. Dit is hoekom ons reageer in die Great Commission. Dit is hoekom ons al hierdie mission trips het. Ons het maandeliks mission trips in Middelburg en ons het kwartaalliks mission trips. Ons gaan nou Swaziland toe, ons gaan Tunesië toe, ons gaan Turkye toe. Ons wil mense vertel van hierdie liefde. Hierdie liefde wat alles verander het. Dis hoekom ons mission trips het. Ons sien dit in Matteus 28 vers 19. Kom, ek gaan gou so toe. Jo, van julle is nog ons goed met die Bybel. Ek soos blaai nog en ek hoor almal is al daar. Well done. Well done. Oh, kom ons sê, dit was my linkerhand. Dit was my linkerhand. Matteus 28 vers 19. Jesus praat hierso. En hy sê, hy maak 'n verklaring vir ons. Hierdie is die, ek weet nie wat die Afrikaanse woord vir Great Commission nie. Weet iemand wat die Afrikaanse woord vir Great, wat sê? Groot opdrag. Sien, hierso is die groot opdrag wat ons nou kry in die Bybel. En Jesus skryf hierso en sê, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Sien, dis wat ons doen. Want, nou kan jy vir my vra, dan kan ons vra, ja, ons het al hierdie liefde en great in ons lewe het verander, maar wat nou? Maar wat nou, is Matteus 28 vers 19. Sien, ons reageer van, as gevolg van sy liefde. Ons gee, omdat ons vol is. Ons kan praat, omdat ons weet. Daar's mense wat nie weet nie. Daar's mense wat nie vol is nie. Daar's mense wat dit 100 keer al gehoor het, maar jou dalk nodig het, want as jy dit vir hulle sê, dan verander hulle hele lewe. Want hulle beleef iets van liefde. Sien, ons dra iets. Nie net ek nie, ons almal dra iets. En ons kan actually die rede wees dat iemand nie in die hel sit nie. Hoe awesome is dit nie? Ja, ek wil afsluit en sê, vir die laaste keer, dat God het ons lief. En ons moet respond in ons liefde, en al ons in liefde kan respond, is as ons sy liefde ervaar het. Ervaar God se liefde. Het gaan anders lyk vir allemaal. Jy mag dalk jyself die encounter kry as ek, of ek seker of van 20 keer beter een, of dit kan net 'n oomblik van stilte wees, wat jy bewus is van, sjo. Maar iemand het actually doodgegaan vir my, en ek het nie eens 'n bietjie verdien nie. Maar, ons moet dit ontvang. Sien, God is lief vir ons, ons moet dit ontvang. Sien, dit gaan altyd ons 'n prys kos. Jesus se gospel is eenvoudig en goedkoop, maar die oomblik wanneer jy dit ontvang, gaan dit jou iets kos. Dit gaan jou kos om dood te gaan in jouself. Ek glo ons almal weet hierdie goed, maar ek moet dit net sê, dit gaan jou kos om dood te gaan in jouself en actually ja te sê vir iets groter. Dit gaan jou kos om jou drome neer te lê, soos wat ek my drome neergelê het, om ja te sê vir drome groter. Alhoewel ons nie nou dink dis groter nie. Sien, geloof is net geloof as jy nie weet wat gaan gebeur nie. As jy geweet het wat gaan gebeur, hoe is dit geloof? Ons moet geloof hê in die Here. En ons lewe sal verander. Is ons excited? Ek is excited. Kom, ek bid vir ons. Here, vanoggend is ons uit op 'n plek waar ons sê, Here, kom vul ons net weer met die liefde. Here, hierdie lewe is swaar, hierdie lewe is hard, daar kom geweerskote van alle rigtings af, Here, maar wat ons nodig het is die liefde. Here, ons het nodig om net stil te wees en te weet dat die een bo al hierdie goed wat gebeur, my gekies het. Van sy troon af staan vir my, want hy is lief vir my. Here, ek bid, mag ons geaktiveer wees in 'n vuur en met hierdie begeerte in ons binneste wese om ja te sê vir u. Here, dat ons actually ja sê vir u. Nie net een keer nie, maar altyd. In Jesus naam. Amen.